Ladies and gentlemen, our final category in this section is Best Producer of a Dramatic Work. Ja, en hier is sommer 'n groot handvol talentvolles genomineer. Ons noem hulle graag vir u. Annie Basson is genomineer vir haar sensitiewe regie in die enkeldrama Uitdraai. Bromley K. Wood, nominated for episode 7 in the series Rosie. Agter elke man het ook 'n genomineerde opgelewer in die persoon van Frans Marx vir sy regie, maar veral vir sy regie in episode 14. Bruce McFarlane for the series Ifalagamthethwa. En dan is daar 2 enkeldramas wat ook genomineer is. Dit is Henry Milne vir sy regie in Die Houtbord en dan is daar ook Dani Odendaal wat genomineer is vir sy regie in Moeders en Dogters. En hierdie gesogte toekenning gaan vanjaar aan Frans Marx. Meneer Marx word bekroon vir die deurgaans hoë vlak van regie van al die elemente van die produksie. Sy beheer van aspekte soos rolverdeling, samespel, kamerawerk en kontinuïteit het verseker dat die reeks 'n hoogtepunt op televisie was. Voor ek dankie sê hiervoor wil ek sommer dadelik hulde bring aan my kollegas wat ook genomineer is. Ek is seker die genomineerde ander programme kon net so bekroningswaardig gewees soos Agter elke man. En dit laat mens dink dat dit nogal verstommend is as 'n mens sien die groot verskeidenheid wat deur Afrikaanse drama hierdie jaar aangebied is. Ek moet sê ons kan baie trots daarop wees. Veral as 'n mens 'n ruk lank blootgestel was aan die selfsoortige drama wat groot internasionale stasies aan hulle kykers opwis. Ek moet bieg. Ek vind dit vreemd en teleurstellend dat die name van gevierde Engelse regisseurs op televisie vanaand so skitter in hulle afwesigheid. Ek wil vir hulle sê, ek hoop as die skynglans van die sogenaamde internasionale rolprente verdwyn het, ons weer van hulle insette op ons plaaslike bedryf sal kan geniet. Ek moet dankie sê. Eerstens aan kollega Annie Basson, wat destyds in haar hoedanigheid as tydelike dramahoof die moed van haar oortuiging gehad het om vir my 'n kontrak te gee om Agter elke man te ontwikkel. En dan moet ek baie dankie sê vir Sandra Kotse, wat met onvermoeide geloof in hierdie projek dit laat groei het van die 10 oorspronklike episodes tot 66. Baie dankie, Sandra. Jy moet my toelaat om ook die redaksie van die draaiboeke van die SAIK hartgrondiglik te bedank. Deur die eerste reeks was dit Leon van Nierop en deur die tweede reeks was dit Meisie Lou. Dag en nag het hulle jou bygestaan as jy met jou hand in die hare sit en nie weet hoe verder nie. Hulle bystand sal ek nooit vergeet nie. En dan glo ek dat die meer as 80 akteurs wat rolle in Agter elke man vertolk het, die meer as 100 tegnici wat daarop gewerk het, en die meer as die 1000 figurante wat deur die 4 jaar daaraan deelgeneem het, my sal vergun om 2 name uit te sonder. Eerstens, Lawrence Lurie, my mede-regisseur, wat van die eerste dag af saam op die projek gewerk het. En net so goed soos ek vanaand hierdie pragtige beeld in ontvangs kon geneem het. Baie dankie, Lawrence. En dan my regterhand, Dion van Zyl. Ek dink dis uit pure hardkoppigheid om iets aan homself te bewys, dat hy gesorg het, dat benewens sy rol wat hy vertolk het, die produksie wat hy behartig het, hy ook die totale naproduksie van die projek op hom gehad het, deur die hele tyd, en gesorg het dat Agter elke man donderdag aande op die lig was. Dit het baie keer baie benoud gegaan. Dankie, Dion. Annie het gesê, mens moet nie 'n lang toespraak maak nie. Ek het eintlik haar gevra om my bedanking te doen. Sy het net gesê, ek moet sê, bye for now. Maar ek wil tog sê,
Na 8 benoemings was dit seker tyd dat ek kon voel hoe swaar so 'n beeld in mense hand is en om dit jou saam te dra. Baie dankie. Ek kan sien, ek het net 'n klein rolletjie onder hom gespeel, maar hy kan mens goed verduidelik. Dames en here, die jury het vir ons gevra om net 'n spesiale melding hier te maak van al die ander nominasies in hierdie kategorie 13, beste regisseur van 'n dramatiese werk. Die jury wil hulle gelukwens met die hoë vlak van artistieke integriteit van al die inskrywings. Baie, baie geluk.